Goeiemiddag hier by Zel's Jelly Dish. Dit is nou so 2:30 by ons in die middag. En ons braai gou 'n onion. Iemand het my gevra ek moet wys hoe maak ek paptert. So aangesien ek spinasie oor het van gisteraand, gaan ek 'n spinasie en bacon paptert maak. Because we are blessed. Ek gaan nie dit weer maak nie unless ek die lotto wen of my skip inkom. So let op in die klas. Because the ingredients, they are expensive and I am all about cheap, vinnig, maklik, né? Nou ja, toe. Ons gaan gou hierdie uitjie gebraai kry, net so bietjie. Ons gooi hier in bietjie peper. Klein bietjie sout. En sommer maar 'n bietjie steak and chop spice. Want hoekom nie? Let's build flavor. Gaan hierdie net maar so 5 minute braai vinnig. Dan kry ek solank my bak vir die pap. Gisteraand se spinasie. Ons mors nie in die huis. In plaas daarvan om gewone pap en spinasie te maak met net 'n vleisie vanaand, gaan ek sommer vir julle paptert maak. Dan kan julle sommer sien hoe. Hier's nou nie mushrooms en allerlei fancy garlic en wat in nie. It's my way. Ek het so 'n pakkie diced bacon gekry wat ons sommer net hier in die uie gaan insit en net saam braai. In 'n beker 2 lepels van my soppoeier mix. Ek weet dis opgehoopte lepels, maar 2. Jy kan as jy wil nou 'n pakkie potato bake gaan koop of whatever. Ek gebruik soppoeier mix. En hierdie is Crystal Valley se 250 ml room. Skud hom lekker. Gooi hom binne in daai soppoeier mix in. Ek het omtrent so, seker so kwart van die botteltjie, het ek nou melkie ingegooi. Skud ons om en gooi dit ook by. Hoekom? Want ek spoel die roombotteltjie uit. Ons mors nie, man. Okay. Klits dit mooi. Nie klits nie, roer dit net laat al die soppoeier opgelos is en laat daar nie klonte is. Set it aside. Ek gaan nou gou vir julle omdraai daai kant toe. Laat julle my sien daai kant. Kan julle vir my sien? Okay. Nou ek het sommer net potjie pap gemaak. So ons gaan die pap net leier. Kom ons kry 'n ander bak. Mense sweer ek's lus vir skorrelgoed. Kyk. Kom ons vat die bak. Hy is kleiner en bietjie dieper, ja. Hy gaan beter werk. Want ek het nou nie so baie pap gemaak nie, want dit is basically is ons net 2 en dan stuur ek maar vir die oomie hier agter my ook kos. Die ou pypie. Dan sit ons bietjie die helfte van die spinasie in. En onthou, dit gaan nou in die oond bak, so moenie worry as jou spinasie koud is nie. En dan gooi ons die helfte van daai bacon mengsel hier in. Ja, sommer so met olie en al. Dit maak hom lekker juicy. Gooi die helfte van die binne. Kom ons gooi maar alles. My technician skuif my foon, hy sê ek sit hom skeef. En dan skep ons nog bietjie pap in. En die ander spinasie. Jy kan meer layers maak as jy wil, maar ek het nou te min pap gemaak. Ons skep die res van hierdie pap hier bo-op. Jy kan beter layers maak as jy meer pap maak. Ek het nou nie. Ek het dit so lank laas gemaak. Ek het aangeneem daai pap is genoeg. But it doesn't matter. Ons gaan hom nou toe. Ek druk hom net so met die vurk. Julle moet onthou, ek is nie Gordon Ramsay nie. Ek maak my eie manier. Ander bak is te groot en hierdie een is te klein. O nee, kyk. Never mind. Nou gooi jy hierdie room in bo-oor. Maar maak so. Druk hom so met jou vurk. Gooi hulle bietjie bietjie en dan druk jy met jou vurk dat hy daarin loop. En dan druk jy so gat hier binne in. Dan gooi jy weer van die room oor. Maar die pap het net so insouk. Gooi dit maar net so bietjie bietjie. As jy 'n groter bak het, dan kan jy dit net gooi. Wat ek het nou nie. So ek moet hom nou maar so bietjie bietjie laat hy net so insouk. Ek dink in elk geval daai is genoeg room, maar hierdie kan niks oorkom nie, ek kan dit net berg. As jy nou wil, dan pak jy nou kaasleiers. Soos, ag kom nou jy mislike ding. Soos wat jy die leiers maak, kan jy kaasleiers maak. Maar kom ons gooi dit net bo-oor. So ek gaan nou net kaas hier bo-oor sit en dan gaan ek hierdie ding nou in die oond druk. Dis nou nie my mooiste nie. Maar my bak wat lekker werk, het gebreek toe ons hiernatoe getrek het. So daai een is te groot en die een is te klein. Maar ons kla nie, ons is geseënd. We are blessed. Yes, people, blessed. Hy lyk mooi genoeg. Ek maak nou nie kos vir 'n chef nie, ek maak kos vir my gesin. En dis hoe hy lyk. En dan gaan hy oontjie toe. En as hy klaar gebak het, dan wys ek julle hoe lyk dit. En dan gaan ons sommer net dit eet met 'n vleisie, maar julle kan nou pap, jou bacon, onion, mixture, kaas, room, spinasie en dan weer pap en dan leier jy dit so hoeveel leiers jy wil. Hoe groot ook al jou bak is, kan julle doen. Die bak van my loop oor, maar ek het nou net daai en die een, so. We use what we have, né? And we are blessed. Sien julle nou as hy uit die oond uitkom. Ciao. And this is how she's looking. Kom ons skep gou op. En dit is wat ons eet op 'n Woensdag aand, Dinsdag aand. Ek is moeg. 'n Choppie met lekker paptert. Julle moet 'n geseënde dag hê. Laat weet my in die comments wat julle eet. En be blessed en bly warm in hierdie koue asseblief, want dit is bibberend. Al daai manne daar buite, nê, moet nou wol onderbroeke kry, want hulle hierdie winter gaan hulle tol ys. Ek sê vir julle, dit is koud. Bye. Sien julle weer môre.